Wat hier meer gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Okay, julle. Ons het twee goed om te onthou. Lana, nie klap wat is dit? En jy moet naast lief wees met jouself. Ja, stem. Oeh, wat is hier die kleur gekry? Pas op. Wat moet ons nou pas op vir? Ek sê nog ons bang. Hier die one is 4 vers 20. As iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy een leenaar. Want wie sy broer, wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief het. Want hy nie kan sien. Jo, dit betekent dat we rarig ons eerste sit en ons laatste lief is van saam. Ja, wauw. Dis uit. Oh! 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 En dit was dus dan die volgende leider. Ja, dit is ook! Woehoe!